bezig met die Hebreërsstudie. Ons is Hebreërs hoofstuk 7. En het is een kostbare deel van ons, is rarig kostbaar. Die voortreffelijkheid van Jezus bo die Levitiese priesterskap. Soveel wonderlijke dingen wat hier uitstaan. Weet jij wie is Jezus? Hoekom word Jezus genoemd? Hij is genoeg. More than enough. Is dit wat die liedje gesê het? Jesus is more. Is all I need. He is all I need. He is all I need. Jesus is all I need. Oh, liedje. Ik denk, meeste mensen wat hier die video kyk, het nog nooit die ene keer gehoor nie. Maar dis wat die liedje vandaan komt. Nee, dit is uit waarhede soos hierdie om te sê, Jesus is all I need. Ha, goed, kom eens gaan aan bij vers 25. Nou, vers 24 het gesê dat daar's net hierdie een priester, Jesus, hy hoef nooit weer een ander priester nie, want Jesus het die dood oorwin. Levitiese priesters is baie aangestel, want hulle val weg door die dood. En dan moet dan nog kom om die Levitiese orde aan die lewe te hou, of die orde van Aaron, Levitiese priesterskap. Maar Jezus is net die een, hy die dood oorwin en hy bly vir ewig. Nee, dis wat vers 24 sê. Dan sê vers 25, hoor hier, daarom kan hy ook volkome red die wat deur hom tot God gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. Ja, die goed is net. Dat is verstommend. Dat is net besonder. Daarom kan hy ook volkome red. Dit is hoekom jou geloof in Christus is. En dit is hoekom jy daardie geloof tot die einde toe onwrikbaar vasthoud. Hoekom? Want net Christus kan volkome red. En hy leef vir altyd om vir ons in te tree by God. Is dit nie vir jou liefde? Ek sal my lus en stop die video net hier. Hoeveel minute is ons al? Amper 3 minute, hoef nie eers verder te gaan nie. Wat een lieflike skrif! Daarom kan hy ook volkome red die wat deur hom tot God gaan. Nou, buiten die lieflikheid van Christus wat naar voren kom, is hier ook een verskuilde bemoediging en een waarskuwing. Dis eindelijk Hebreërs opgesom in baie kernachtige vorm. Die voortreffelijkheid van Jezus. Daarom een waarskuwing en daarom een bemoediging. Die voortreffelijkheid van sy priesterskap. Die waarskuwing is, as jy nie deur hom na God gaan nie, is daar vir jou geen redding nie. Dis die waarskuwing. Die bemoediging is, hy tree altyd vir jou in. Hou jou oë gevestig op hom. Hou jou geloof in hom. Buig jou hart voor hom, want jou redding is in hom. Bly by hom. Daar is die bemoediging. Vers 26. Want so een hoëpriester was vir ons gepas. Een wat heilig, onskuldig, onbesmet, afgeskeie van die sondaars is, en wat hoër as die hemele geword het. Hoër as die hemele. Weet jy wie is Jezus? So een hoëpriester was vir ons gepas. So een ou Afrikaanse manier om een ding te sê, maar dat val so reg. So een hoëpriester was vir ons gepas. Heilig, onskuldig, onbesmet, afgeskeie van die sondaars, hoër as die hemele. Wat nie elke dag nodig het, soos die hoëpriesters, in die Aaron-orde, om eerst vir eie sondesoffers te bring en dan vir die van die volk nie. Want dit het hy net eenmaal gedoen toe hy homself geoffer het.
Want die wet stel as hoëpriesters aan mense met swakhede, maar die woord van die eedswering, wat na die wet gekom het, stel die seun aan wat vir ewig volmaak is. En dit is ook so 'n belangrike ding om te verstaan oor die voortreffelijkheid van Jesus bo die wet. Die wet was deur God gegee en die wet is goed, maar die wet is baie beperk, omdat vir twee redes die wet slegs 'n skadubeeld is van die ware en die wet profeties is van die vervulling wat kom in Christus. Het is belangrijk dat jy dit hier ook sien. En Paulus maak sulke belangrike uitsprake rondom die verskil tussen geloof en die wet. 2 Korintiërs 3, as jy bietjie wil gaan lees, daar is so 'n wonderlike boodskap as ander hoofstukke. Romeine het hy hele paar sulke kragtige eksposisies gegee, of soos Petrus sê, Paulus sê baie goed wat moeilik is om te verstaan, maar ons weet dit kom van God af en maak maar moeite daarmee en is nie altyd maklik nie, want is baie diepgaande en hoog nogals, maar dis waar en dis kragtig en dis geesgeïnspireerd. Voortreffelijkheid van Christus. Nou vir die beloofde hoofstuk 8. En hier kom die kulminasie, dis eintlik iets wat begin het in die einde van die laaste 2 versies van hoofstuk 2, het die skrywer begin praat oor die voortreffelijkheid van die priesterskap, voortreffeliker as die hoëpriester, voortreffeliker as die Aaron-orde, voortreffeliker as die Levitiese priesters. En hoofstuk 3, 4, 5, 6, 7, hoor nou 8, Jesus voortreffeliker as die ou verbond. Nou dit het ons nou al klaar uit ons ingeleid daar in hoofstuk 7. Hoor nou hoe kom dit uit in hierdie volgende hoofstuk. Die hoofsaak nou, skryf hy, van wat ons gesê het, is dit. Met ander woorde, dit wat ons nou gesê het, 7 hoofstukke opgesom. Ons het so 'n hoëpriester wat gaan sit het aan die regterhand van die troon van die majesteit in die hemele. Wat se hoëpriester? Hy sê ons het so 'n hoëpriester. Wat se een? Die een van hoofstuk 7 vers 26. Heilig, onskuldig, onbesmet, afgeskeie van die sondaars en hoër as die hemele. Dis die hoëpriester wat ons het in Christus Jesus. Die een wat vir ewig lewe om vir ons in te tree, sodat hy ons volkome redding by God is. Volkome redding vir almal wat deur hom na God gaan. So, dis nou hoofstuk 8 vers 1. Ons het so 'n hoëpriester, wat gaan sit het aan die regterhand van die troon van die majesteit in die hemele. Niemand het gaan sit aan die regterhand van die troon van die majesteit in die hemele. Die simboliek van om te sit aan die regterhand van die troon is om te sê ek sit in die uitvoerende gesag van die koning. En God die Vader wat op die troon sit en Jesus wat aan die regterhand van God sit. Niemand sit daar behalwe God self nie. Nie Moses, nie Joshua, nie Aaron, nie die Levitiese priesters, geen engel, geen geskape wese in die hemele of op aarde sit aan die regterhand van die troon van die majesteit in die hoogte nie, behalwe die seun van die lewende God. 'N bedienaar, skryf hy verder vers 2, van die heilige dinge en van die ware tabernakel wat die Here opgerig het en nie 'n mens nie. Weer eens, die voortreffelijkheid van Jesus se bediening is die, sê vir hierdie Jode, Joodse gelowiges, julle het nou die geskiedenis van die tabernakel en van die tempel, maar dis ou nuus. Dis gister. Dit was die skadubeeld, dit was slegs die profetiese van die ware. Jesus het 'n tempel kom oprig wat nie deur mense gemaak is nie. Want dit is 'n minderwaardige tempel. Die ware tabernakel, Jesus rig die ware tabernakel van God op.
die tabernakel van Moses, die tempel van Salomo, dit was niet die ware tabernakel, dit was niet die skadebeeld van die tabernakel. Dus hoekom ek so denk, mense wat so voorstanders is dat die tempel weer herbou moet worden in Jerusalem. Vir wat sal dit gebouw worden? Vir wat? Dis nie die ware nie. Dis die skadebeeld. En waarom die skadebeeld weer oprig? As die ware gekom het. Waarom enigszins tyd spandeer op die skadebeeld? As die ware hier is. Goed. Een bedienaar van die heilige dinge en van die ware tabernakel van die Here. Opgerig nie deur een mens nie. Want elke hoëpriester wordt aangesteld om gaves en offers te brengen. Daarom moest hij ook iets hebben om te offeren. Want als hij op aarde was, zou hij zelfs geen priester wees nie, omdat daar priesters is wat volgens die wet die gaves offer. Hulle wat de afbeeldsel in skaduwee van die hemelse dingen bedien. Soos Moses een goddelijke bevel ontvang het, toe hy die tabernakel zou voltooi, want hij het gesê, kijk dat je alles maakt volgens die voorbeeld wat je op die berg getoon is. Maar nou het hy een voortreffelijker bediening gekry. Wie is die hy? Christus. Voortreffelijker is wie? Moses. Voortreffelijker is wat? Die tabernakel, die wet, die priesters, die offerstelsel. Voortreffelijker. Maar nou het hy een voortreffelijker bediening gekry vir sover hy ook middelaar is van een beter verbond wat op beter beloftes wettelijk gegrond is. Want als daar een eerste een onberispelijk was, zou daar niet plek voor een tweede gesoek word nie. Die belangrijke ding, voor ik afsluit, om te sê, hoor jy, het is nie ek wat sê, die Oude Testament is oud nie. Dis God wat het sê. Dis nie ek wat sê die Oude Testament is minderwaardig in karakter aan die Nieuwe Testament nie. Dis God wat het sê. Dis nie ek wat sê, dis 'n skadebeeld en die profetiese van die ware nie. Dis God wat het sê. Hoe sê hy dit? In sy seun. In sy seun, deur die geest van God uit die dood uit te laat opstaan, sê, skryf Paulus, is Jezus met kracht verklaar as die Seun van God. Op die berg van verheerliking, as die Vader sê, daar is my geliefde Seun, tussen Moses en Elia, tussen die wet en die profete, daar is my geliefde Seun, luister na hom. Het is God wat het sê. Hy is die bemiddelaar van een beter verbond met beter beloftes. En het is baie belangrijk om te sê wat God sê. Het is baie belangrijk om te verstaan wat God sê. Het is baie belangrijk om saam te stem met wat God sê. En het is baie belangrijk om te leef in dit wat God sê. Het is allemaal krachtige boek hierdie.